Ek hoop dat julle net so opgewonde is soos ek. Want in hierdie tyd is daar net iets anders. Iets anders aan die gebeure in die wêreld. Omdat dit juist daardie afwagting is, daardie ontstel die slaapies af tot Kersfees. In hierdie tyd raak almal ook so 'n bietjie rustiger. En ja, 'n klomp mense het die voorreg om te rus en 'n klomp van ons het weer nie die voorreg om te rus nie. Maar selfs al is dit die geval dat ons nie kan vakansie hou of regtig kan rus nie omdat ons nog steeds moet werk, is daar ook tog iets anders daaraan, want alles is net meer rustiger. En deel van hierdie opgewondenheid is dit wat saam met hierdie Kerstyd gaan. Daardie vreugde, daardie seëninge, daardie familie, daardie vriende wat by mekaar uitkom. Daardie oomblik van rus om weer ons kragte te herbou. En dan die groot vreugde wat ons kan oordink en vir mense van kan vertel, is Jesus Christus se geboorte. In Lukas 1 vers 46 lees ons die loflied van Maria, waar sy sê, groot is die Heer, groot is die Heer. En dan getuig sy en sy maak die Here se naam groot, oor dit wat die Here vir haar gedoen het. Julle, dit is nou ons geleentheid om die paar weke voor Kersfees af te tel. Dit is nou ons geleentheid om die Here se naam groot te maak en te vertel wat die Here vir ons gedoen het. Dit is ons geleentheid om opgewonde te raak in hierdie oomblik van rustiger word, in hierdie oomblik van rustyd, in hierdie oomblik van vreugde met mekaar deel en ook vir die ander mense te vertel hoe goed God is en wat God vir ons gedoen het, vir Jesus Christus wat met hierdie geboorte ons hele lewe kom verander het, vir ons lewe gegee het en vir ons kom wys het hoe om hierdie lewe tog aan te pak. Mag hierdie grootste geskenk in jou lewe jou ook sommer opgewonde maak. Opgewonde al is dit dalk nog lank voordat Kersfees kom. Nog lank voordat die vakansie of hierdie rustyd of hierdie Christusfees aanbreek. Maar mag ons sommer opgewonde wees en hierdie vreugde elke dag toeneem. Want hierdie grootste geskenk van ons is vir elkeen van ons gegee. En ons kan nie anders as om hierdie dag af te tel, deur die Here se naam groot te maak nie. Kom ons gaan maak die Here se naam vandag ook groot en gaan sê, ek besing die grootheid van die Here, loof en prys die Here. Baie dankie dat jy ons oordenkings ondersteun en ons wil graag met die bydraes wat ons vir ons oordenkings inkry, wil ons hierdie maand iemand spesiaal help en dit is ons kerkse kinderhuise wat ons die DPS huise noem, die diakonale pleegsorghuise. So as jy voel dat jy graag 'n bydra wil lewer, is jy welkom om by die skakel hieronder te klik en 'n bydra te maak en daardie fondse wat ons in gaan dan nou vir die kinderhuise van die kerk. Baie dankie nogmaals vir jou ondersteuning. Ons het besluit om hierdie oordenkingsbediening as 'n platform te gebruik om in hierdie maand tot en met die 24ste Desember ons kerk se kinderhuise of ons noem dit DPS huise, dienspleegsorghuise, te help om hierdie Kersfees hulle harte te laat piek en dit vra omgee en aangee van seëninge. Alle fondse, hoor mooi, alle fondse wat deur hierdie sosiale platforms deur ons oordenkings gein word, word aan ons DPS huis oorbetaal. As hierdie ping met jou resoneer, kyk in die kommentaar vir al die besonderhede en gebruik die woord kinders as 'n verwysing. En kom ons ping saam. Tot die volgende keer. Hierdie jaar in die gees van seën en 'n verskil maak, het ons kerk ook besluit dat enige fondse wat ons aanlyn via ons oordenkingbediening van nou af tot en met 24 Desember gaan inkry, gaan ons skenk aan die kinderhuise waar die kerk betrokke is. So as jy graag so 'n bydra sou wil maak en bydra om Kersfees vir elkeen van hulle onvergeetlik te maak, die besonderhede is alles in die comments. Kom ons rig hierdie feesseisoen ons gedagtes wat positief en wat goed is en alles waarmee God reeds besig is in ons lewe en ook die lewe van die mense rondom ons. En kom ons raak deel daarvan en ons verheug onsself in die Here. Tot 'n volgende keer.